So elke jaar, aan die einde van die jaar, dan gaan sit ek op my stoep in Somerset Wes, waar dit stil is. Ek hou baie van stilte. Dit klink nie so nie, maar ek doen. En dan sit ek met 'n pen en 'n papier en dan vra ek vir die Here, wat is dit wat U wil hê goeie nuus hierdie jaar vir U moet doen? En hierdie jaar het hy vir my gesê, gaan sê vir die mense, hulle moet my leer ken. Hulle moet my leer ken. Nou natuurlik moet ek dan ook my huiswerk gaan doen, want onthou, ek het graad 2 keer gedoen, want dit was vir my lekker, nê? En party goed moet jy net 2 keer doen, omdat jy goed is daarmee. So ek's kwai slim, want ek was langer as party van julle op skool. Maar die Here het nog steeds goed gedink om my te gebruik, so dis vir my baie lekker, maar ek kom toe op 'n man af met die naam van J. John. Hy is 'n evangelis uit Britannia. En hy het 9 jaar terug, hy 'n boodskap by die Here gekry, wat die Here vir hom gegee het vir 'n konferensie waar hy gaan praat het, waar daar ander pastore is. Pastore en predikante word na verwys as herders. En hy het vir hulle gesê, daar is 'n boodskap wat die Here gee, waaraan julle die kerk moet herinner. Die kerk is die bruid van God. Dis wie dit is. As jy op hierdie aarde is jy ingesluit daarby. Maak saak wie jy is nie, jy het ingesluit by die bruid van God. God kom vir die mensdom. Hy kom sy bruid haal. En John het 4 goed gedeel en hy het gesê, you need to talk about the book, the breath, the blood, the bride. En dis die 4 goed wat ek vandag ook sommer net met julle wil deel. Die boek is die Bybel, hierdie Bybel waarvan ek praat. Hierdie is die enigste betroubare bron wat ons tot ons beskikking het oor God. Dis die enigste betroubare bron. Dit breek my hart as mense in ons kerk is en hulle sê, ek ken nie die Bybel so goed soos jy nie. Dan hoor ek nie dat jy nie die Bybel ken of dat ek meer as jy weet nie. Ek hoor 'n hulpkreet dat jy weet nie dat ek hoor dat jy nie die Bybel lees en jy weet nie waar om te begin nie. Begin. Asseblief begin die Bybel lees. Toe Wayne by my aangelê het, ag julle Wayne is al 'n ewigheid met my getroud. Hy is al so lank gelukkig. Maar toe Wayne by my aangelê het, het hy die moeite gedoen om my te leer ken. Wayne is my beste vriend. Ons het elke dag toe ons nog uitgegaan het vir mekaar briefies geskryf en dit heen en weer gestuur en so het ons mekaar beter leer ken. Hierdie Bybel is nie net 'n boek met 'n klomp goed in wat jy jou eendag in die hemel gaan kry nie. Die koninkryk moet aarde toe kom. Hierdie is liefdesbriewe wat jou bruidegom vir jou geskryf het. Sodat jy kan weet, sodat jy kan verstaan, sodat jy beloftes het om op te staan. Wêreld val uit mekaar en die wêreld is so stikkend, want ons weet nie. If you know your Bible, you can trust history. En as jy die woord history opbreek, dan staan daar, you can trust his story. As jy nie die storie ken nie, as jy God se storie nie in die Bybel ken nie, gaan jy moontlik uit mekaar val. Almal van ons wat hier sit, se wêrelde het al iewers uit mekaar uitgeval. Maar God het so 'n bonatuurlike manier wat hy ons fondasie nie laat uitval. En dit is hoekom dit so belangrik is dat jy hom moet ken. Die Ou Testament is geskryf in Hebreëus. Nou antieke Hebreëus het net 8000 woorde. Met ander woorde, hulle sou ook 'n woord gevat het en hulle sou 'n klein bietjie anders omskryf het om ook nog iets anders daarmee te verduidelik. Dis 'n baie ryk taal, ek wens ek het dit baie beter verstaan, maar dis 'n taal wat vol is van digkuns en storie vertel. Dis 'n ontsettende ryk taal. En as jy begin lees soos wat die Hebreër lees, as jy begin bid soos wat die Hebreër bid, gaan jou wêreld van his story verander. Want die Hebreër bid so, hulle val nie in en begin net praat nie. Hulle wag. Hulle wag. Want die belangrike ou moet eers te praat. So hulle wag dan op die Here. Toets dit, kyk of dit dalk vir jou kan werk. Het jy geweet, die Jode, as hulle iets lees uit hulle geskriftes uit en hulle verstaan dit nie, dan dans hulle daaroor. Want die rede daarvoor is, hulle motivering daar agter is, want dit beteken, God gaan aan my iets openbaar wat ek nie weet nie.
Hulle bevraagteken nie die Here oor goed nie. Hulle is opgewonde met 'n verwagting van hier kom 'n ding, want ek weet iets nie en ek weet die Here gaan dit aan my openbaar. So ek wil gou vir jou verduidelik iets in die Hebreëse taal wat fenomenaal wonderlik is. Hulle het 'n manier om die woord, of net die manier van hulle letterkunde, het hulle metodes om goed te ontdek. So die Hebreëse skrywer, sy hele idee is dat wanneer jy iets lees, wil hy graag hê dat jy iets in daai skrif moet ontdek. Jy moet daar 'n kosbare skat gaan ontdek. Nou, een van die metodes wat hulle gebruik, noem hulle 'n chiasm. Nou, chiasm is 'n metode waar twee goed mekaar spieelbeeld. En die Bybel begin met 'n gedig wat 'n spieelbeeld is. En as jy die woorde gaan tel in Hebreëus, gaan jy die presiese middelste ene kry. So kom ek verduidelik gou vir jou hoe dit daar werk. Dit is baie, baie mooi. Ek wil hê jy moet gou vandag net gou vir 'n oomblik dink. Die skepping het regtig gebeur soos wat dit daar staan. Maar die skepingsverhaal is nie 'n wetenskaplike verslag nie. Dit het 'n geheim in wat God wil hê elkeen van ons moet ontdek oor wie hy is. En waar hy jou nodig het om in te kom, sodat sy glorie verheerlik kan word. So die Bybel begin met 'n gedig oor rus. Die gedig begin met, in Hebreëus is die woorde, tohu vavohu. Dit beteken in eenvoudige taal, 'n chaotic nothingness. Dis om niks te vat, dit in 'n blender te gooi, die blender aan te sit, daar's chaos in die blender, maar daar's niks. Dis waarmee dit begin. Dit staan in Genesis 1 vers 2, 'n vormlose, onbewoonbare massa. En hoor hoe eindig hierdie gedig. En op die 7de dag het God gerus. Wat doen jy as jy rus? Niks. So sien jy die chiasm raak, die skepingsverhaal begin met 'n tohu vavohu, 'n chaotic nothingness, daar's niks. En dit eindig waar God ook rus. Met ander woorde, hy het nie nodig, God is nie moeg nie, hy het alles in plek gesit wat hy nodig het. Die bome wat oor 20 jaar moet opkom, sy saadslaag geplant. Hy het die oomblik met die skepping, het hy reeds Jesus Christus in plek gesit. Toe kan hy rus, want alles is in plek gesit. Ek kan nie vir jou sê hoe God werk nie. Ek wil net weet dat hy in beheer is. Dit gee my groot troos. Maar reg in die middel van die skepingsverhaal, daar waar daar staan en op die 4de dag, het God die son en die maan, seisoene en tyd gesit. Die woord vir seisoene is die woord moed. M-O-E-D. Dit is baie interessant dat dit die woord seisoene beskryf en dit beteken oor tyd. Wat baie interessant is die woord moed is ook een van die 4 woorde wat gebruik word om die konsep van Sabbat vas te vat. Rus. Met ander woorde, as jy die skepingsverhaal lees, dan reg in die middel, as jy dit gaan tel, as jy die Hebreëse Bybel op jou foon het, gaan tel die woorde, dan sê jy agterkom, reg in die middel van die skepingsverhaal is die woord rus, want God wil hê jy moet daai skat ontdek. Om in God se rus in te kom, beteken dat jy hom vertrou. Dis sy plan van die begin af. Wow. Hoor die detail waar die Here is. Hy staan nog geskryf, ek gaan nie vir die hele een lees, ek gaan dit net so opsom. Dit sê, en dit was die eerste dag, en dit het aand geword, en dit het môre geword. En dit het aand geword, en dit het môre geword, en dit was die 2de dag. En dit het aand geword, en dit het môre geword, en toe is dit die 3de dag. En dit het aand geword, en dit het môre geword, en toe is dit die 4de dag. En dit het aand geword, môre geword, en toe is dit die 5de dag. En toe het dit aand geword, en dit het môre geword, en toe is dit die 6de dag. En toe het dit aand geword. Is ek reg? Nee. Want net by die 7de dag staan en nie geskryf, dit het aand geword en dit het môre geword nie. En daar staan, en dit het die 7de dag en God het gerus. Want in die gedig wat geskryf is vir die Here hê, kan jy sien die 7de dag van rus is 'n ewigdurende rus. Daar is nie 'n einde daaraan nie. Ek wil hê jy moet konstant in my rus inkom. So vir 6 dae het hy gesê, dit het aand geword het en dit het môre geword. En die 7de dag is daar nie 'n einde aan nie. Dis ewigdurend. Dis aanhoudend. Want God het die gedig laat skryf
Want reg in die middel, het hy nodig dat jy hom begin vertrou en reg in die middel inkom. So is die skepping, staan in Genesis 2 vers 1 tot 3. So is die skepping van die hemel en die aarde en alles wat daarin voltooi. En op die 7de dag was God klaar met alles wat hy gemaak het en hy het op die 7de dag nog na al sy werk gerus. En God het die 7de dag geseën en hy het bepaal dat dit afgesonder moet word van die ander dae, omdat hy op daardie dag gerus het, nadat hy sy skepingswerk gedoen het. Laat jou kop net gou vir 'n oomblik gaan. Rus beteken om God te vertrou. En God gaan seën die rusdag, want dit is 'n ewigdurende dag. En hy sê, as jy die woord lees, dat hy is betroubaar. God is so betroubaar, dat hy daardie dag kon seën, want hy kan homself vertrou, en hy kan jou in daai vertroue innooi. En God se ekonomie, begin jou dag met rus. Toe ons in Israel was, dit was baie opvallend geweest, die oomblik as die son sak, begin die volgende dag. Met ander woorde, vir die Israeliete, wanneer jy daar in hulle land is, dan werk dit eintlik so, as jy in die bed klim, vanaand as die son sak en jy klim in jou bed, dan sê jy, this is the day that the Lord has made. I am so glad I can rest in it. So môreoggend as jy opstaan en jy het nie 'n lekker dag by die werk nie, dan sê jy vir jou mede-kollegas, ag dankie Here, ek is al deur die helfte van die dag. Ek het uitgerus hier aangekom. Die detail waarin hy beweeg is fenomenaal, want in God se ekonomie begin dit met rus. Gaan gou terug na die Bybel toe. Wie is die eerste mense wat hierdie belofte gehoor het? Die Israeliete. Waar was hulle? In die woestyn, by die berg Sinaï. Van waar af het hulle gekom? Egipte. Wat het hulle daar gemaak? 430 jaar in slawerny. Hulle mentaliteit was die van slawerny. Dis waar hulle bevind het. Dit breek my hart as ek in my land rondry en ek sien hoe Suid-Afrikaners se mentaliteit van armoede hulle identiteit geword het. En ons dink, ons moet almal perform. En God sê, die eerste ding wat ek nodig het om julle te leer, my liewe volk, is how to take a break. Want in die ekonomie van die wêreld is, moet jy bakstene maak en jou waarde word bepaal in die hoeveelheid bakstene wat jy sou maak as 'n Israeliet. En God kom en hy sê, nee, jou waarde word bepaal in die feit dat jy snap dat ek sê, kom in my rus in, begin my vertrou. Begin my vertrou. Ek is op 'n groot missie in Saudi-Arabië en almal wat daar is weet dit ook, dat alles wat ons daar doen finansiëel kom terug na ons land toe. Ons is betrokke by 'n gerehabiliteerde gangster. Hy was deel van die Gangster 28, die beste gangsters groep in Suid-Afrika. Tulani is 'n huisvriend van ons, hy het hulle 'n paar keer by ons oorgeslaap, hy en sy vrou. Ek is vir hulle so lief en party dae as ek hulle kyk, dan dink ek, hoe is dit moontlik? En al wat ek weet is, omdat ek my God vertrou, sal ek vir Tulani 'n pad met hom stap, sodat oor 25 jaar kan sy kindskinders sê, ons oupa het 'n verandering gebring. Ons stap 'n pad met gemeenskapsprojekte en een van die goed wat ons doen is, omdat ek God vertrou, is dat die geld moet rol. Nooit sal ek jou vra, nooit sal goeie nuuskerk uit Saudi-Arabië jou vra, kan jy dit vir ons verniet gee of kan jy dit vir ons goedkoper gee nie? Ek vertrou die Here dat hy my op 'n plek sit, sodat ons mense kan oprig. En wanneer ons 'n kinderhuis nader, en ek vra, wat het julle nodig? En hulle sê kos, dan stuur ek nie geld nie. Ek vra, wie is die boer wat gewoonlik vir julle kos gee? Dan bel ek hom. Dan sê ek, ons wil betaal, want ons wil die geld rol. As jy skoolfonds betaal, betaal jy nie net skoolfonds, omdat die skool net greedy is nie. Jy betaal 'n onderwyser 'n res salaris, jy betaal 'n huishulp se salaris, jy betaal 'n tandarts, jy betaal iemand wat se hare gesny moet word. Jy rol die geld. Maar ons vertrou God nie meer om goed te rol nie, want ons is nie in sy rus nie. Ons wil net perform. Ons hou ons hande so toe. Ons hou ons hande so toe en daar gebeur niks. Het julle al gesien as daar baie kos op 'n tafel is? Ons is sulke mense. Elke jaar eet ons soos walrusse as dit kom by Kersfees.
En dan sê ons, ek gaan nou vir 2 dae nie eet nie. Vanmiddag 4 uur, dan lê ons voor die TV, dan sê ons, ek is nou so lus vir 'n ou soet dingetjie. Hulle sê mense, lag as jy assosieer. Het jy al gesien as daar baie kos is, dan eet mens baie. En as daar min kos is, dan eet jy min. Baie jare terug is ek 2 keer genooi na een van die armste gebiede toe, wit gebied in Pretoria. Was my lekkerste wat ek daar was. Ons het elkeen so 'n piering gekry met jou koppie in en 'n teelepel. En nou moedertjie het nog saamgegaan, dis my skoonma. En dat almal by daai arm, ek praat van brandarm. En dan het hulle met teelepels gekom en dan het jy nou hierdie oorskiet kos so in jou piering geskep. Boontjies, beet, slaai, koek, brood, stukkie polony met jou koppie tee so in die middel. En dan was vir almal genoeg. As daar mense in jou huis inkom, moenie dink hier's nie genoeg nie. Vra eerder vir jouself, hoeveel kan ek skep vir elkeen sodat almal genoeg het? Ons vertrou God nie meer nie. Ons mentaliteit van armoede in Suid-Afrika het so identiteit van ons geword dat ons nie meer weet om daar uit te kom nie. En hy sê vir ons, it starts with nothing and it ends with nothing. But right in the middle of that poem, I need you to trust me and get into my rest. Wie is dit in jou lewe wat jy besluit het om nie te vergoed vir die diens wat hulle lewer nie? Begin dit verander. Begin mense seën. Bid daaroor, toe ons die kerk oorvat by Elsa, het ek vir haar raad gevra oor hoe werk ons met die finansies. Nou moet julle weet, ek het 'n graad 2 keer oorgedoen as gevolg van wiskunde. Dit was nie vir my lekker nie, ek wil niks tel nie, nie kinders nie, nie geld nie, niks, ek wil niks tel nie. Ek sê net altyd, daar's baie, daar's min. Dis min of meer. Want ons het oorvat dat die Here vir ons 'n plan gegee. En elke keer as iemand by ons bedien, dit maak nie saak wie jy is nie, word jy vergoed in 'n spesifieke manier. Kan nie vir julle sê hoeveel keer is daar mense wat na ons terugkom en sê, dis nie nodig om my te betaal nie. En elke keer moet ek sê, weet jy wat? Ek is 'n godvreesende mens. Dis fyn dat jy met daai geld doen net wat jy wil, maar ek moet God gehoorsaam om dit te rol. Die feit dat jy net sê, nee, moenie vir my gee nie, is dalk 'n bietjie verkeerd. Ek het nodig dat jy moet gaan en daai geld waarmee die Here jou seën, jy moet hom vertrou om jou te stuur daarmee, sodat jy daai mentaliteit kan begin breek. Ons ry deur Suid-Afrika, my vriendin is hier van Australië, dan sê ek vir haar, hierdie is nou 'n slaggat, jy weet nou nie wat dit is nie, maar baie daarvan. Ek sê vir julle Suid-Afrika se teerpaai is gemotiveer deur 'n quilt of 'n lappies kombers. Sulke patches sien is pragtig. Pragtig, moenie dit miskyk nie. Kleur is ons ding, né? Dan sien ek hoe mense moan oor hoe lyk ons land. Maar met die verkiesing in my maand, toe vas ons en ons bid. En ek smeek die Here vir ons land. Weet jy wat beteken dit om te vas? Weet jy wat is die eintlike definisie daarvan? Dis nie sodat jy 'n deurbraak kan kry in jou lewe nie. Vas beteken letterlik om bewus te raak van dit wat nie in lyn is met God se wil nie. Dis waaroor vas gaan. So as jy gebid het vir die land en jy het jou stemmetjie gaan trek langs watter party ook al, dan wil ek vir jou vra, waarvoor staan die party waarvoor jy gestem het en doen jy dit? Want dit beteken, jy vertrou die Here om jou die krag en die vermoë te gee om daardie kruisie wat jy getrek het, uit te leef. As jy vir die party gestem het want hulle maak die munisipaliteit skoon, dan wil ek jou vra, waar is jou swart sak? Hoekom het jy nie een in jou hand nie? As jy sê want hulle maak die paaie reg, dan is jy deel van daai program. Nêrens in die Bybel staan dat die regering moet vir ons sorg nie. God se kinders moet die verandering bring. Die wonder van die Christendom is, almal op hierdie aarde kan kos uitdeel. Net wedergebore Christene kan die woord van God uitdeel. Daar's niemand anders nie. Nog meer skokkender as dit, daar's net sondige mense beskikbaar, daar's niemand anders nie. I know. Daar's niemand anders nie. Solank as wat ons mekaar kritiseer, ons ook nêrens kom nie. Be the change you want to see and trust the Lord
with the ideas you get and run with it, girl. Run with it. Ek luister hoe mense praat wanneer daar sulke klein kindertjies in hulle teenwoordigheid is. Ek is ontsettend lief vir my broers en my susters se kinders. Ontsettend. En dan luister ek partykeer hoe mense praat en ek dink ek wens kan hulle ore toeplak, want almal is so moedeloos. En ek het al gevra, het julle niks goed om vir hierdie kinders te vertel nie? Niks. Die kinders weet nie eens meer om die Here te vertrou nie. Want hulle hoor dit nie. Hulle sien dit nie. Toe God die Israeliete gaan uithaal uit Egipte, toe sê hy vir Farao, laat my mense gaan vir een rede, sodat hulle my kan aanbid. Dis hoekom ons vryspreek is, sodat jy God kan aanbid. As ek blind sou wees, en ek hoor jou praat, gaan ek agterkom wie is jou God? Sal ek dit weet? Dawid sê, Here, ek het U so lief, ek wil nie eens 'n ander God se naam op my lippe hê nie. Wat hoor jou kinders? Wat hoor jou klein kinders? Weet hulle om onmiddellik na die Here toe te draai? My eie dogter, wat as sy die Here se wil is hierdie jaar 30 jaar oud word, sy was in graad 2, toe sy 'n probleempie by die skool het, sit ek so in die bad, maar ek het nou al 'n 2 dae agterkom, sy is nie lekker nie, en ek vra of as jy okay, en sy sê, man, ek wil praat oor 'n ding, maar ek wil nie eintlik met jou daaroor praat nie. Toe sê ek, hoekom nie? Toe sê sy, want jy gaan daaroor bid, en ek soek eintlik 'n regte antwoord. Dis die mooi daarvan, maar partykeer moet jy net jou kinders help. When you name it, you can tame it. You can only change what you acknowledge. Die oomblik as jy 'n ding 'n naam gee, kan jy dit begin aanspreek, kan jy daarteen werk, en dan kan jy op die naam daaroor bid. Name it so that you can tame it. Maar wat hoor ons kinders? Ons het nodig om hierdie storie te vertrou. Ons het nodig om God se hand in ons storie te gaan soek. Die Bybel laat ons ontdek. Die Bybel is vir ons 'n filter. Dit help ons om ons posisie te kry, om rigting te kry. En dit is 'n anker. Dit is regtig soos wat die woord sê. Dit is 'n lig vir ons pad en 'n lamp vir ons voete. Joshua skryf in Joshua 1 vers 9, dan sê die Here, dis hy wat praat, dan sê hy, hou hierdie wetboek altyd by jou. Dink dag en nag daaroor na, sodat jy alles kan doen wat daarin geskryf is. Jy sal dan sukses behaal op jou pad. Jy sal voorspoedig wees. Julle ken daai vers in Jeremia 29 vers 11. Ek weet wat ek vir jou beplan, voorspoed en nie teenspoed nie, 'n toekoms en verwagting. Haal hulle net daai vers aan. En versigtig wees. Jy moet die hele ding in konteks gaan aanhaal. Gaan lees wat die Here sê, hoe jy by voorspoed uitkom. Hy sê, deur hom te aanbid. Dis nie 'n Bybelversie om net vir jou te kan sê, hoorie, ek bid vir jou voorspoed en teenspoed vir jou besigheid. Vrou, volgende jaar hierdie tyd ry jy 'n Porsche. Dis nie wat daar staan nie. Daar staan, jy sal voorspoed geniet, jy sal sukses behaal, omdat jy hierdie woord ken, en jy God ken, en jy hom kan vertrou, ten spyte van. 2023 sterf 'n dierbare vriend van ons, De Bruin Krog, as gevolg van kanker, 47 jaar oud. Ek sal dit nooit vergeet nie, 'n dag wat op die tafel van my hart getatoeëer is. Ek loop met De Bruin se 2 kinders by die saal in, hy's op sy vrou se verjaarsdag dood. En toe ek inloop, toe kyk Ria op, en sy sê vir my, nogtans sal ek juig, want God is my redder. Daai dag het haar bodem uitgeval. Haar beste vriend is dood, die pa van haar kinders, die herder van 'n kerk in Sekunda. Maar omdat sy God ken, en omdat sy in daai oomblik in sy rus kon inbeweeg, het haar fondasie nie uitgeval nie. Ek het 'n vriendin met die naam van Eureka Du Plessis in 2017, kry hulle gewas agter haar oog, en hulle sny dit uit, sy dink dit gaan vinnig wees. 7 maande later word Eureka wakker,
Sy stokblind. Sy kan niks sien nie. En sy het geen kwaad nie. Sy het geen wrok in haar hart nie. Want sê sy, God is my redder. Ek ken hom op sy naam en ek hou vas aan sy beloftes. Hoe getrou is God. En dis waar dit kom wat sê, kom in my rus in. Psalm 139 vers 5. Daar staan geskryf, U sluit my in van alle kante. Engelse vertaling lees, You go before me, you are behind me, I can feel your hand on my shoulder. As jy daai gedig in Hebreërs uitmekaar uittrek, dan staan daar geskryf, U gaan my vooruit en U beskerm my teen my eie verlede. Wow. 2 Timoteus 3 vers 16. Die hele skrif is deur God geïnspireer en is nuttig om ons te onderrig, die verkeerde te weerlê, om ons te reg te wys en om die regte leefstyl by ons te kweek. Dit is God se manier om sy kinders voor te berei vir hulle taak. Hoor gou mooi. Die hele skrif is deur God geïnspireer. Dis nuttig om te onderrig, om verkeerde dinge weer te lê, met ander woorde daarteen op te staan, om ons te reg te wys, om die regte leefstyl by ons te kweek. Dit is God se manier om sy mense voor te berei vir hulle taak. Nie sodat jy volgende jaar 'n Porsche kan ry nie. Ten volle toegerus vir elke goeie ding wat hy wil hê hulle moet doen. As jy nie jou Bybel lees nie, gaan jy nie weet wat God van jou vra nie. En as jy die Bybel lees en dit trap nie op jou tone nie, dan lees jy dalk 'n bietjie verkeerd. Want omdat God jou liefhet, help hy jou reg. En dan gaan jy nie uitmekaar uitdruk nie. Hy gaan jou opbou. Die Heilige Gees kla ons net van een ding aan. En dit is enige iets wat ons verhouding tussen ons en ons verhouding met God staan. Vat dit ernstig op. Ek wil hê ons moet net vir 'n oomblik jou oë toemaak en as jy pen en papier by jou het, maak dan sommer 'n nota ook. Jy kan jou oë oopmaak vir die nota, anders skryf jy dalk op jou vriendin se rok. Maar as jy jou passie verloor het om die Bybel te lees, as jy nie meer dit dissipline het om dit te doen nie, dan wil ek jy moet nou op daai stuk papier skryf hoe jy gaan beplan om dit te doen. Dit is bewys dat jy elke dag net 15 minute lank lees. Jy moenie minder as 15 minute lees nie, enige iets. Want minder as 15 minute het jou brein nog nie in die leeswerkie ingegaan nie. En na 15 minute dan begin jy eers agterkom, ek kan nie, wag, ek begin nou konsentreer wat ek lees. As jy net 15 minute 'n dag jou Bybel lees, dan lees jy jou Bybel deur binne 'n jaar, die hele Bybel. En ek wil jy moet dit ernstig opneem. As jy een van daai mense is wat sê, ek kry net nie tyd om Bybel te lees nie. Dis nie die waarheid nie. Jy het dit nie beplan nie. The one who fails to plan, plans to fail. Ons beplan elke dag ete, het 15 minute. Dalk net een hoofstuk op 'n slag. En as jy kan, lees saam met iemand. Maar bid voor die tyd, my seun is pastoor en hy het my hierdie geleer en hy sê maak net jou oë voor die tyd en dan vra hy, Here, praat asseblief met my met dit wat ek nou gaan lees. En partykeer, ek en Karina het hierdie week 'n stuk gelees in Sagaria wat ek vir haar gisteraand gesê het, ek wonder hoekom kry ons nog nie iets daarin nie. Toe sê ons moet net aanhou lees. Ons het dit nog nie raak geboor nie, maar ons gaan. Aba Vader, terwyl ons met ons oë hier toe sit, Here Jesus, wil ek vir elke persoon bid wat Bybel lees wil deel maak van haar daaglikse plan. Here, hiermee sê sy dat sy u woord en u waarheid wil waardeer. Here, ons bid nou dat u deur die Heilige Gees 'n groot vuur in ons kom aanwakker, 'n groot begeerte om u woord, die Bybel te lees, om 'n doelbewuste keuse te maak, om te weet hoe om dit te lees, te bestudeer en daaroor te mediteer. Here, ek bid dat u elkeen van ons asseblief sal inspireer en ons lei deur die woord terwyl ons daagliks daarop voed. Ek bid dit in die wonderlike naam van Jesus. Amen. Ek wil jou graag terwyl ek bid, sê ek ding wat die Heilige Gees my net aan herinner. Sal jy asseblief na my luister asof ek vir jou jok?
Sal jy gaan toets of wat ek jou vandag vertel die waarheid is? Weet julle dat ons as sprekers wat hier voor staan, het ook nog nie uitgefigure nie. As jy wil weet waar 'n spreker in sy of haar lewe is, luister waaroor hulle praat. It's a journey. And I'm inviting you into my journey. Dis nie omdat ek het uitgefigure het nie. Sal jy asseblief gaan toets en self kyk of dit wat ek jou vertel rarig die waarheid is. Sodat jy vir ander kan sê, ek ken die Here en ek ken sy waarheid. Die tweede tema is the breath. Dit verteenwoordig die gees van God. Nou jare terug, onthou julle nog die voorligter? Dis nou die lig. Was daar so 'n staaltjie in van 'n klein seentjie wat by die huis kom. Jy is hier uit die Vrystaat uit. Maar was kwaai opgewonde. My soul. Hy kom by die huis en sê vir sy pa, hy het die amazingste ding gehoor vandag. Hoe God die mens gemaak het. Hy sê vir sy pa, julle sal dit nie glo nie. Hy juffrou het gesê, God het grond gevat. Toe sit hy spoeg saam met daai grond. Toe vat hy klei. Toe bou hy vir Adam. Toe kyk hom so. Toe blaas hy snot in sy neus. Moenie gaan kyk nie, maar daar's in jou neus ook geblaas. Maar hoor wat sê Genesis 2 vers 7. Toe vorm die Here God 'n menslike liggaam uit die stof van die aarde. Nadat hy die asem van die lewe daarin geblaas het, het dit 'n lewende wese, die mens geword. Die asem verwys na die gees van God en jy kan niks doen sonder asem nie. As jy op hierdie aarde is, of jy heiden is, of jy moslim is, of jy ateïs is, of jy wedergebore Christen is, of jy soekend is, of jy stikkend is, of jy man of 'n vrou, 'n kind, of 'n volwassene, God se asem is in jou. Hy het niemand oorgeslaan nie. Daar is geen ander God as die enigste, drie-enige lewende God. En dit is die gees van God wat lewe gee. Dit is ook hy wat ons bemagtig. Jy kan nooit in jouself roem nie. Jesus praat in Johannes 20 vers 19. Sê hy, gedurende die vroeë aand op daardie Sondag, terwyl die deure gesluit was uit vrees vir die Jode, het Jesus se disippels bymekaar gekom. En Jesus het tussen hulle gaan staan en vir hulle gesê, vrede vir julle. En nadat hy dit gesê het, wys hy sy hande vir hulle, en die disippels was baie opgewonde om die Here te sien. Vrede vir julle, sê Jesus weer 'n keer. Net soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle ook. En nadat Jesus dit gesê het, het hy oor hulle geblaas en vir hulle gesê, ontvang die Heilige Gees. So God kom in die begin van die skepping en hy maak die mens. Jy's deel daarvan, hy het jou gemaak, Susan en Karen, en Griet en Letty, en Christa en Renay, Letitia, Patricia, Hester en Karina, Louise, hy het voor jou kom staan en hy het nie snot in jou neus kom blaas nie. Maar sy Heilige Gees waarmee hy jou bemagtig. Ek wens ek kon dit doen, ek kan nie, ek is net Nicolet, maar ek wens ek kon nou in Jesus se liggaam staan en voel hoe hy oor jou blaas. Voel jy dit ontvang? Voel dit jou dapper maak? Want Jesus het gesê, soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle nou ook. You have what it takes. Nêrens in die Bybel lees ons dat die Here sê, luister, gaan julle oprig met 'n klomp selfvertroue, selfbemagtiging, selfliefde nie. Hy sê, ek gaan julle dapper maak, vasberade, moenie bang wees nie. Go with it. Gaan doen goed vir die Here. Wat mense sê, goeie mens, maar jy's weird. En dan sê jy, dankie. Vat nogal baie energie om so te wees soos ek nou is. Hoekom vrees ons mense?
Want ons glo nie die Heilige Gees is in ons nie, met ons nie, voor ons, oor ons, op ons, werk deur ons nie. Here, hy asem in jou. Dis net 'n mens. Feel the fear, but do it anyways. Wees so dapper as wat jy kan wees. Daar's niks so erg as wanneer 'n mens praat en jy kom agter niemand luister vir jou nie. Jy het dit al agtergekom. Moet aklig wees. Daar's 3 goed wat die Bybel sê ons nie mag doen aan die Heilige Gees nie. Ons mag hom hartseer maak nie, ons mag hom uitblus nie, ons mag hom nie weerstaan nie. Ek weet net vir 'n oomblik terug van na Openbaring 3 vers 20. Jesus sê, hy sê, kyk, ek staan by die deur en ek klop. En as jy my stem herken en die deur oopmaak, sal ek na jou toe ingaan. En ons sal die feesete saam geniet. Vir baie van ons is ons geloof so klein bietjie soos 'n hospitaaljurkie. In ons koppe dink ons hy bedek alles. Maar dit doen nie. Bietjie lastig. Moenie 'n hospitaaljurkie geloof hê nie. Hou dan maar die ou handjie waar dit nodig is. Maar ons het nodig om te verstaan dat ons kinders moet hoop gee, dat ons nie moet gulsig wees nie. Daar's 2 goed in die lewe wat ek glo, die val van die wêreld is. Is entitlement, die aanspraak dat dit is my reg, dit is my reg. En die volgende een is greed, gulsigheid. Dit is my skrikwekkend toe ons net deel geword het daarvan, sonder dat ons dit agterkom. Ons dink die hele tyd ons het die reg tot dit, ons het die reg tot dat. Jy het nie. Jy geniet 'n voorreg en elke liewe probleem op jou pad is 'n geleentheid om die asem van God te gebruik om die verskil te maak in wie se lewe ook al. Moenie die Heilige Gees hartseer maak nie, staan in Efesiërs 4 vers 30. Ja, moenie die Heilige Gees hartseer maak nie. Wie wanneer maak ons hom hartseer? Wanneer ons nie doen wanneer hy vir ons sê wat om te doen of wanneer ons iets moet doen nie. Daar's 'n Griekse woord met die naam van shama. Shama beteken, soos jy dit hoor, doen jy dit. Gehoorsaamheid is 1 aksie. Het julle ook al baie, jy hoor dit baie, sê die mense, die Here het vir my gesê om hierdie te doen. En dan sê ek vir hom, Here, U is seker verkeerd, dit is nie ek nie. Die Here werk nie vir jou nie. Die Here is nie in jou diens nie, my dame. Jammer, sissa. Jy's in God se diens. Sometimes you'll have to have the really difficult conversations. Ek het 'n paar weke terug iemand vir wie ek baie lief is ontsettend seer gemaak. Ek dink nie my vriendskap met haar kan ooit herstel nie, dis my skuld. En ek moes verantwoordelikheid daarvoor vat. Ek moes die foon optel en ek moes gaan sê, ek is regtig jammer. Julle wat is regtig humoristies, daai Vrydag toe bedien ek by ons kerk. En dit was toffie. En dit was moeilik. Maar as ek dit nie gedoen het nie, het ek die Heilige Gees hartseer gemaak. Daar's bewyse dat iemand wat konstant jok, se brein word soos iemand wat konstant dwelms misbruik. Daar's 'n deel in jou brein wat doodgaan as gevolg van dwelms. Iemand wat konstant jok, verloor die vermoë om later te kan onderskei of iemand vir hulle jok. Want jy het nie meer die vaardigheid nodig nie. Dis dieselfde so, daar's 'n boek, jy kan hom al gerus gaan lees, 'n wedergebore Christen wat hom geskryf het, Take Off Your Glasses and See. Daai skrywer skryf in daai boek, hy's 'n dokter, dan sê hy, jy kan maar gaan kyk, jy kan dit maar terugtreis in jou lewe. Toe jy begin bril dra, toe jou oë begin verswak het, was dit iewers in jou lewe waar daar iets gebeur het wat jy nie wou sien nie. Gaan terug en dan gaan treis jy dit. Die Heilige Gees praat met ons en ons maak of ons goed nie sien nie. Ek het vir Karina gesê, terwyl ons in die strate ry, dan sê ek vir Karina, ek wil die slaggate sien. Ek wil sien dat daar gemors langs die strate lê, want ek wil die Heilige Gees hoor om te begin, om dit self op te tel, om self daai gate toe te gooi, om self te kan kyk, hoe kan ek deelneem aan 'n program om dit te verander. In die Larderspark leer ek gister, is daar 'n handjievol mans in 'n plaaslike kerk, waar die gemeente net gevra het vir donasies. Met al die baie reën, het hulle in hulle area, in hulle buurt, hulle al die paaie gaan herstel. Dis luister vir die Heilige Gees. As jy ophou luister, kan jy dalk die vermoë verloor om God se stem te hoor. Ek sê nie dit is so nie. Ek sê net, miskien moet ons begin waaksaam leef en regtig dink wat ons doen.
Mashama is om iets te hoor en dit te doen. Ek het baie jare terug, ek het nie vas verstaan nie. Want die oomblik as jy vir my sê, ek moet nie eet nie, is ek heeltyd honger. En ek sê enige ding eet, want sluk is vir my kwaai lekker. En ek vra vir die Here, kan my asseblief help om te vas. Ons bly in Centurion en dis 'n mooi getuienis hierdie, ons het in Laurierblaar Oord gebly. Net so om die hoek van teens van die Kerkstraat. Dan sit ek in die oggende om Bybelstudie te doen, dan kan ek aan niks anders dink, behalwe dat in Nikatorstraat, daar langs daai paadjie af lê gemors. Dan trek ek my plastiek handskoene aan, dan gaan tel ek daai gemors op. Ja, dit het partykeer met 'n gemou gegaan, wat was nie vir my lekker nie. En een oggend tel ek so klein, ek het hom nog steeds, so klein, want hy daai werp jou brood op die waterkaartjies. En daar staan geskryf, ek sien jou almose raak. Wow. En 'n oom en 'n tannie stop langs my en hy vra vir my, wat doen jy? Dis nou 'n paar dae later. Ek sê vir hom, oom, ek vas. Hy sê, wat is dit? Ek sê vir my, ek's 'n wedergebore Christen en ek like kwai, kos kwai. Maar ek kry dit nie gelos nie. Nou het ek hier 'n ander plan gevra, toe gee my hierdie een. En weet jy wat sê hy? Vertel my van jou, Here. Ek ken nie dit nie. Ek het gemors opgetel. Dit was deel van my vas. 'n Vrou stop by my met so groot muffin. Ek dog is 'n sponskoek. 'n naam is Karen. Sy sê ek gaan nie doen wat jy doen nie, maar ek sien dit raak. As jy ooit weer in Centurion is, dan ry jy af met eens van die kerk, gaan by die slaggate verby, Australianers, dis 'n groot gat in die grond. Kanadese wat jy is, julle weet ook nie maar dit is nie. In elk geval, dan gaan jy daar verby, en dan is daar 'n straat met die naam van Nikator, dan draai jy in regs. En aan jou regterkant is daar 'n pragtige tuin, daar waar ek die gemors opgetel het. Maar daar's 'n afgetrede predikant, oom Johan se vrou Tannie Maxie. Sy plant vandag daar blomme. Pragtig. Daar's 'n oom, sy naam is oom, hy noem homself Koos Tuin, hy's in sy 70's. Hy's eintlik Koos Steyn. Oom Koos gaan met sy wheatertjie, dan sny hy meer as 'n kilometer van voor sy huis, in teens van die kerk 491B, reg rondom tot by Dronkhoustraat sny hy die gras. Want, sê hy wil 'n verskil maak in sy gemeenskap. Want hy hoor die Here sê, my kind, wanneer jy vas, gaan ek dit wat nie in lyn is met my nie, aan julle uitwys en dan moet julle daarop reageer. As elke mens in hierdie saal, as jy net voor jou eie huis, net voor jou eie werf, aan die kant maak, is hierdie land binne 'n week skoon. Daar's 'n boek met die naam van The Tipping Point, Malcolm Gladwell het hom geskryf. Hy sê, kinders het sulke groot visie. As die kinders wat groot word in 'n huis, waar die ouers geskei is, maar die gemeenskap ondersteun mekaar, dis skoon, daar's parke, daar's grasperke, dis netjies, het 'n groter kans op sukses as 'n kind wat in 'n huis is waar die ouers nog steeds by mekaar is, waar daar nie huismoles is nie, maar die gemeenskap val uit mekaar. Ons het 'n verantwoordelikheid om die kinders van hierdie land op te rig, wit en swart. Almal van hulle Indiërs kleerlinge, maak saak waar jy vandaan kom nie. Ons het 'n verantwoordelikheid om seker te maak dat die kinders in ons gemeenskappe nie moed verloor nie. Ons moet begin papiere optel voor jou eie werf. My ma het gesê, jy maak jou eie bed op. Dit het vir ons huisgesin gewerk. Maak net voor jou eie huis skoon, maar begin God hoor. Want dis deel van die feit dat jy die absolute mentaliteit van armoede begin breek en in sy rus inkom. En hom begin vertrou vir dit waarvoor ons so verskriklik bid. Here, verander my land. Here, verander die land. Kan nie vir julle sê, baie keer hoor ek in die buiteland, ons land brand. Dan dink ek, begin by die een in die spieël. Begin net daar. Dis wat die verskil moet kom. Begin hoor wanneer God vir jou goed uitwys. Volgende wat jy nie moet doen, jy moenie die Heilige Gees uitblus nie. 1 Tessalonisense lees, moenie die Gees uitblus nie. Dis is om water op 'n ding te gooi. Ek het baie jare terug word ek genooi. Dit is eintlik 'n aanloop daarvan. Ken julle daai ding wat met jou gebeur, dan kom jy met mense te doen, man, hulle bid oor alles tot watter skoene hulle moet aantrek.
Ek staan net op haar lykheiskoene vir my quite nice, trek ek hulle aan. Hulle druk die wit waks uit my uit, maar ek lyk fantasties. Vanaand trek ek hulle uit, dan sê ek vir my voete, ekskuus en vir my skoene, dankie. Julle, maar daai mense bid oor alles. Ek doen nie, ek is eerlik, ek doen nie, ek het nog nooit daaroor gebid nie. Ek het nie gebid wat rok ek moet aantrek nie, kyk jy weer, ek hou nie van koud kry nie, so ek trek 'n bietjie warmer aan. Maar ek sal 2 rokke inpak. Dit is hoe dit vir my werk. So 'n paar jaar terug, hele paar jaar terug, kry ek te doen met hierdie mense wat oor alles bid. As ons hulle nooi vir 'n funksie, hierdie ene was 'n panfluitspeler, sê hy vir my, ek moet hom so 7 dae kans gee, net daaroor bid of hy moet kom optree. En ek raak kwai verward. Want ek is so opgewonde want hy's so goed. En ek werk in my tuin en 'n vrou bel my met die naam van Erika Raubenheimer, stunning mens. En sy vra vir my ek moet by hulle hoërskool kom bedien. En ek sê vir haar, ag Erika, gee my net so 1 uur of 2. Ek kom nou na jou toe terug. Net gou ietsie doen. Want ek is onseker oor hierdie ding, want dit voel nou vir my, ek is besig om die Here te mis. En ek gaan sit op my knieë in my tuin en ek bid en ek vra vir die Here, Heilige Gees, is dit ek wat by daardie skool moet gaan praat? En soos ek nou met jou praat, vra die Here my, vra jy my of moet jy jou skepingsdoel gaan uitleef? Ja. Partykeer bid ons 'n ding dood, want ons overthink it. Moenie die Heilige Gees uitblus nie. Doen wat jy kan doen. As jy goed is met 'n koekiebak, dan bak jy daai koekie. Ek is nie. Kom honger na my toe, want honger lek niemand nie. Kos is nou nie my. Ek sal byvoorbeeld nie doodgaan in die kombuisie, want ek sê lank genoeg daar nie. Maar dit wat jy kan doen, doen dit. Gaan doen daai ding. En hou jou kinders dop. Ek is een van daai ma's wat skuldig daaraan was, vra nog steeds die Here my daarvan te bevry, dat ek die hele tyd my kinders met ander mense se kinders opweeg. Totdat die Here vir my gesê het, moenie jou kinders op 'n mark sit nie. Hulle is nie te koop nie. En wanneer ons kinders met ander mense vergelyk, dan begin ons met hulle so praat, en dan blus ons die Heilige Gees in hulle lewens. Laat jou kinders mal dapper goed aanpak en doen. Jy gaan verstom staan. Verstom staan. Kinders wil regtig hulle ouers trots maak. Mag gee hulle geleentheid om dit te doen. Een van die redes, een van die goed wat ons doen by Goeie Nuus in Saudi-Arabië, is enige iets wat ons pad langskom, enige projek wat voor ons inkom, enige mens wat behoefte het. Ons vra nooit, Here, is dit ons wat die verskil moet maak nie. Ek het 'n paar mense wat deel is van die kerk, en dan het ek mense wat onafhanklik is van ons kerk, wat buite die kerk staan, wat saam met my bid, saam met my en Wayne. En ons gebed is altyd, My Lord, how do you need us to execute this? Here, hoe wil U hê moet ons hierdie doen? Ons het nie die finansies nie. Ons het nie die vermoë nie. Hoe doen ons die? Verlede jaar het ons 'n ou gehad wat by ons aangesluit het. Hy was nog nie 'n maand daar nie. En hy het gegaan regtig nadat hy 'n jaar lank daaroor gebid het. Hy het die jaar voor dit sy hart vir die Here gegee. En Laurens sterf. En as 4 dae lank vermis. En niemand in Goeie Nuus het nie 'n steen aangeraak gelos om hom te soek nie. En toe ons sy gesin se storie hoor, en ek wil jy met my mooi hoor, we cannot boast in ourselves, die Here het ons bemagtig, die Heilige Gees het deur ons gewerk, ons kon daardie gesin oprig met wie ons vandag nog op pad stap, sodat ons kan seker maak dat daai ma en haar kinders vir 3 maande 'n dak oor hulle kop het, kos in hulle kas. Ons is so 'n klein kerkie. Wat kerk doen. Ons doen dit. Wat as ons begin dink, en ons begin vra, what if I change the what ifs in life to the what is? Dat ek met Tulani 'n pad kruis, dis my eerste gedagte, wat as ek hierdie man in my huis innooi, en hy vat my TV? En Tulani weet 'n mens dink so daaroor. Maar hy kom kuier nou gereeld vir ons, hy het al 'n paar keer by ons bedien, wonderlik. Maar my gedagtes het begin verander, want die Here het my begin vra, wat is moontlik as jy hierdie ou en sy gesin begin oprig? Die Here druk dit op my en Wayne se hart om hom as 'n executive coach op te rig. Ons kry 'n
'n lewensafrigter in Somerset Wes, wat al die pad uitry, Grabouw toe. Hy sê vir my, jy moet verstaan, ek verstaan nie kos as kultuur nie. Hy sê vir my, jy moet verstaan, hulle is gemeenskapmense, hulle doen nie individuele goed nie. Hy sê vir my, Nicolet, die beste is om Tulani op te rig, en dan kyk of daar nog 5 mense is wat saam met hom sal werk. Ek sê vir hom, is reg, ons sal daai mense se materiaal ook koop. Hy sê vir my, jy hoef net vir Tulani se opleiding te betaal. Tulani stuur 'n boodskap verlede week, so opgewonde, en sy gebed is, hy sê vir my, Nikki, thank you for trusting the Lord with our lives. We were 17 people who committed to that cause. We are going to make a change. 2019, ja, prys die Here. Dis hy wat ons bemagtig. 2019 moet Tulani se sussie my Cindy om by 'n vrouekonferensie te praat in Vliersdorp. En weet jy wat sê Tulani toe hy my voorstel? Hy sê hierdie is Nikki, ons het mekaar op 'n baie amazing manier ontmoet in 'n koffieshop net omdat ek myself was. Toe fascineer ek hom. Toe vra hy vir my, "What is your story?" Toe sê ek, "I don't have a story." En toe begin ons net gesels, hy die pragtigste ma gehad, Tannie Priscilla. Tannie Priscilla het so vasgehou in God se beloftes oor Tulani. Maar weet julle wat, toe hy my voorstel, toe sê hy, ons moet meer wit sprekers kry om by ons te kom praat onder die swart mense, want die wit mense het die Here nodig. It's true. Hy jok nie. Het ons gemaklik geraak in ons godsdiens. Net aanvaar dat dit net oor my en my sukses gaan, of gaan dit 'n bietjie oor die gemeenskap ook? What if we change the what ifs to the what is possible? In Pretoria is daar 'n man wat in die tuin werk. Hy's 'n swart man. En hy werk in 'n tuin en hierdie ou vir wie hy werk kom agter my, hierdie man is eintlik bietjie slim. En hy vra vir hom as geld nie 'n probleem was nie, wat wil jy word? Hy sê 'n prokureur. Hy en sy vrou besluit om hy kind se studies te betaal. En toe hy klaar is, toe kom hy terug, want hy het vir hom gesê, as jy klaar is, moet jy my terugbetaal. Dis die enigste voorwaarde. En hy het hom klaar, hy het klaar geswat, terwyl hy geswat het, en nog steeds die tuin gewerk, sodat hy sakgeldjie kan hê en so aan. En toe hy klaar sy artikels gedoen het, toe kom hy terug na daai ou toe, toe sê hy, okay, ek wil jou terugbetaal, toe sê hy, nee, dit werk so, jy moet iemand identifiseer, en jy moet daai persoon sy studies gaan betaal, maak nie saak wat hulle wil swat nie. Hierdie prokureur van wie ek jou vertel, werk nog steeds elke naweek in daai man se tuin. Vir sakgeld. Maar hy's al 'n prokureur. What is possible as ons in God se rus begin inkom en ons sê, maar ek wil deel wees van die verskil wat ek wil sien. In Handelinge 7 vers 51b staan daar, julle is doof vir die woord van God. Moet julle al ewig die Heilige Gees weerstaan. Ons nooi die Here in. Hy sê ek klop by die deur, dan kom hy in. En ons sê, Jesus klop in jou deur, maak jou hartjie oop vir hom, sê ons vir die kinders. Maar dan sê ons vir die Here, kom in, nee liewe Jesus, kom in, klim met vir my in hierdie kas. Ek gaan nie roep as ons nie nodig kry, hoor? Maar nou nie wat die mense hier so braai net uitklim nie. Ons kan nie net oor die Bybel praat as die mense hier is nie, ons praat ander dinge. Het jy gehoor praat mense as hulle rappie kyk? Het jy gehoor vloek mans onder vrouens rokke in? It is wrong. Ons moet opstaan en sê, hou op. Jy's nie 'n asblik nie. As iemand iets praat en maak van jou oor 'n asblik, staan op en loop. Jy's nie 'n boom nie. Niemand het jou nêrens geplant nie. Sê, ek hou my nie op hiermee nie. En stap weg. Nog 'n ding wat ons doen, as ons die Heilige Gees ons doof hou vir hom, is wanneer ons idees kry, jy ook al as ek idees gekry, dan droom jy oor goed, maar jy doen niks daarmee nie. Sodat jy die Heilige Gees weerstaan, en jy sien, jy moet 'n plan maak met dit wat jy idees wat jy kry. So ek wil jy moet gou hierdie paar vrae neerskryf. As jy 'n idee het, vra die heel eerste vraag, wat gaan ek binne die volgende jaar doen, om daai idee te kan uitleef? Want die Heilige Gees gaan jy bemagtig om dit te doen. Volgende vraag, wat gaan ek binne die volgende maand doen om daai droom te leef? Volgende vraag, wat gaan ek binne die volgende week doen? Volgende een, wat gaan ek binne die volgende 24 uur doen? En die laaste vraag, wat gaan ek nou doen?
As nie 'n plan is nie, gaan niks gebeur nie. En jy weerstaan die Heilige Gees met die wonderlike idees wat hy jou gee, maar jy doen niks daarmee nie. Jare terug doen ek 'n toespraak in Klerksdorp. En dit was so lekker. Die vrouens was regtig net so opgewonde om mee te gesels. En hulle het gepraat oor drome en ideale. En ek sê, as jy vandag hier sit en jy wil 'n teetuin hê, maar jy het nie die geld nie, dan wil ek jou vra, het jy 'n koppie in jou huis en 'n ketel? Het jy 'n boom en het jy 'n vriendin? Nooi haar vir tee, maar laat sy betaal. Dit was nie baie lank daarna nie, toe praat ek by 'n vroue kongres van die Landbou-Unie in Bloemfontein, by die Letty Forsie saal. Toe kom 'n vrou na my toe sê sy vir my, ek het 'n teetuin begin. Klerksdorp. Ek sê ja, sy sê, was my vriendinne nou geskok, toe ek nou vir hulle elkeen 'n papiertjie gee om te betaal. Die wonderlikste van daai hele storie is, toe word dit 'n instelling dat eenmal 'n maand kom 10 vriendinne na haar toe, sit onder 'n boom, drink uit haar gewone koppies en koop by haar koek. Wow! Eenvoudige ding. Moenie die Heilige Gees weerstaan as hy vir jou idees gee nie. Want jy begin die mentaliteit van armoede breek in ons land. Moenie jou vriendin vra, kan ek dit verniet kry nie. Vra vir, hoe kan ek jou seën? Ag, gaan asseblief nou nie ook jou vriendin uitbuit nie. Moet nou nie daar opdaag met jou souttertjie en nou net sê, ag, ek het 'n ekstra handjie kaas ingesit nie. Moenie dit doen nie. Maak dat hulle weer en weer wil terugkom. Maar ek wil jy moet aksie neem hieroor. Kom ons bid net weer saam. Gees van die lewende God, kom asseblief opnuut oor ons neer. Heilige Gees, help ons asseblief om dit te snap as jy sê, U bemagtig ons, sodat ons die taak wat U ons voor oprig te gaan doen. Here, ons is so jammer, dat ons die Heilige Gees uitblus, weerstaan en hartseer maak. O Heilige Gees van die enigste lewende God, kom asseblief opnuut oor ons, breek ons, vorm ons, vul ons, gebruik ons. Heilige Gees, maak Uself aan ons bekend. Help ons om hierdie mentaliteit van armoede te breek. Wys ons, Here, wat ons binne die volgende jaar, maand, week, 24 uur en nou moet doen om dit te verander. Please, my Lord, deponeer aan ons, dat ons kan verstaan dat U ons bemagtig vir die drome en idees wat ons het. Amen. The book, the breath, the blood. Hierdie is my gunsteling stuk van hierdie hele ding. Hele ding, love it. Ek is absoluut gaande daaroor om te verstaan hoe die Nuwe Testament en die Ou Testament bymekaar kom. Ek thrive in dit. Dis my kos daai. So gou vir jou iets gaan wys. Eenmal 'n jaar is dit Yom Kippur. Dit is die versoeningsdag. Wat gebeur is die volk kom bymekaar en die hoëpriester bring dan 'n offer namens die volk. Nou as jy gaan kyk na die tempel, hoe die tempel, dit was eers die tabernakel wat mos die tent was en later is dit gebou in die tempel. En dis hoe hy uitgelees en julle sal ons onthou Jesus het gesê ek is die weg, die waarheid en die lewe. Onthou julle dit? En die mense het so kwaad geword as hy dit sê want daar's 'n rede. Jy sien, die tempel is uitgelê en wanneer jy net inkom in die tempel in, of dan nou by die tabernakel, dan is daar 'n brandaltaar. Daardie deel word genoem die weg. Wanneer jy by die deel kom waar die waskom is, waar die priesters hulle self was, en as jy ook sien, is eintlik verstommend as hulle dit neersit, dan sit so 'n klein bietjie na die een kant toe, want dit verteenwoordig die kruis. Die hele tabernakel verteenwoordig die kruis, en dit is aan die kant waar die spies in Jesus se sy gedruk was, waar bloed en water uitgeloop het, en daai waskom, die waskom, sê jy sien in die Bybel, is daar glad nie spesifieke maniere hoe dit gebou moet word nie, want vir elke mens is dit anders om vergifnis by die Here te kry en skoon te kom by hom. God is in soveel detail. Daai deel word dan genoem die waarheid. En dan wanneer jy in die binnehof kom, in die binnehof van die tempel, nie by die allerheiligste nie, in die binnehof, daai deel staan bekend as die lewe. Verstaan jy toe Jesus gesê het, ek is die weg, die waarheid en die lewe.
toe bring hy iets van die Ou Testament in vervulling. Verstaan jy nou, van die allerheiligste is waar die verbondsark van God is, met ander woorde, dit is waar God is. Jy moet deur Jesus gaan om by hom uit te kom. Wow. So eenmal 'n jaar wat dan gebeur, is dat die hoofpriester kom in, en hulle het 'n offer, net die hoofpriester kan ingaan, die hele volk staan rondom die tempel. Ek gaan hier die tabernakel as voorbeeld gebruik, die hele volk staan rondom die tabernakel, net die hoofpriester gaan in, hy's die enigste een wat daai offer mag bring. En hy gaan in tot by die altaar, by die brandofferaltaar, en hy slag die offer, en dan vat hy 'n horing, en hy vang die bloed daarin op. Nou sal jy ook sien, jy kom by die mees oostelike kant van die tempel in die allerheiligste as aan die mees westelike kant. En as die mense dit nie geweet het, dan weet God dit. Want dit staan so in die Bybel, dat God het daai plan net so gegee. Hoekom het hy dit gedoen? Want, ek verwyder jou sonde, so ver soos wat die ooste van die weste is. Daar's 'n noordpool en daar's 'n suidpool, ons kan die punte van noord en suid kry, maar daar is nie 'n einde aan wes of van oos nie. Wow, ek is die weg, die lewe en die waarheid. Ek verwyder jou sonde so ver as wat die ooste van die weste is. Met ander woorde, hier waar dit begin, vat ek dit reguit deur na God die Vader toe. So hierdie priester vang die bloed op in hierdie horing en hy hou dit op. Dis hoe die seremonie werk. En dan terwyl hy loop, dan skud hy dit wat moet in die lewe bly. Dit moenie net stil staan nie, daar moet die heeltyd lewe wees en sonder bloed is daar nie lewe nie. En dan roep hy die heeltyd uit, don't touch me, I haven't brought the offer yet. Jesus staan op uit die dood en hy sê vir die mense, moenie aan my raak nie, ek was nog nie na God die Vader toe nie. Moenie aan my raak nie, moenie aan my raak nie. Wow. Die hoofpriester loop dan in by die allerheiligste. As die offer nie aanvaar word nie, sal hy sterf. Hy haal dan bloed uit en hy gooi dit 7 keer voor op die ark en dan bo oor die verbondsark 7 keer. En as dit die offer aanvaar word en God aanvaar daardie sondeoffer, dan stap die hoofpriester uit. Dan skree hy, want onthou, niemand is saam met hom in die tabernakel of in die tempel nie. Die volk staan reg rondom. Maar hulle het nodig om te weet waar in die seremonie hy is. En om vir hulle te kan sê, die offer is aanvaar, skree hy, dit is volbring! Wow! En dan, wanneer hy daar uitstap en die volk hoor waar in die seremonie is, want met ander woorde, die offer is aanvaar deur God die Vader, ons is vrygespreek, dan loop daai priester uit. Die Bybel sê 2 of meer getuienisse, daar sal definitief 2 gewees het, dan hou hy sy hande uit, sodat hulle kan sien hy's nie 'n spook nie. Hoor hier. Die evangelieskrywer vertel, Jesus het tussen hulle gaan staan en vir hulle gesê, vrede vir julle. Nadat hy dit gesê het, wys hy sy hande en sy sy aan hulle. En die disippels was baie opgewonde om die Here te sien. Vrede vir julle, sê Jesus weer vir julle. Vrede vir julle. Wow. Ek weet nie van jou nie, maar ek het elke keer goosebumps as ek dit aanvaar, waar die Here uitkom en sy hande wys en sê, die offer is aanvaar. Kyk, ek het nie gesterf nie. Dis aanvaar. Wow. Gee hom 'n hande klap, God is goed. Voor sy kruisdood, voordat Jesus sterf, voordat hy sterf, hou hy nagmaal saam met sy disippels. En hy sê die volgende, hy het die beker geneem en God daarvoor gedank. Hy het dit aan hulle gegee met die woorde, drink almal daaruit. Drink almal daaruit. Waar is Jesus gekruisig? Daar staan in Hebreërs geskryf, buitekant die stad. Hoekom? Want so is die sondeoffer moes hy buitekant die stad gekruisig word, en daar staan in Hebreërs, sodat almal daarby kan baat. Sodat almal ingesluit is.
Nie net die mense wat tempel toe gegaan het nie, maar almal, drink almal daaruit. Want dit is my bloed wat die verbond tussen God en sy mense verseël. Dit word vir baie vergiet sodat hulle sondes vergewe kan word. Ek verklaar nou hier plegtig, sê Jesus, dat ek van nou af nie weer sal wyn drink nie, totdat ek opnuut die feeswyn saam met julle sal drink in die koninkryk van my Vader. Daai disippels het presies geweet waarvan hy praat. Toe hy vir hulle sê, hierdie wyn, julle moet dit geniet, julle moet daaraan dink, ter herinnering van my, want hy het geweet, die offer gaan aanvaar word. Ons hoef nooit weer iets te slag nie, maar die nagmaalwyn is 'n bewys dat hy wat Jesus Christus is, het die dood oorwin, sy offer is aanvaar, ons is almal vrygespreek. Dis daai bloed wat in hy horing gegooi het, en na die altaar toe gevat het, na die verbondsark toe gevat het. Jesus se bloed is volmaak. Ons ken mos hy liedjie, what can wash away my sin? Nothing but the blood of Jesus. En Jesus se kruisdood en die voorsiening van die bedekking van die bloed is die wesenlike bestanddeel van die evangelie. Dit is die goeie nuus. Dat hy daar kon uitkom en sê, kyk my hande, ek het dit oorleef. Jy hoef niks meer te slag nie. Die ultimate offer is gebring, maar onthou dit. Kom in God die Vader se rus in. Kolossense 1 vers 14 staan nog geskryf, deur die Seun het ons verlossing gekry, naamlik die vergewing van sonde. Sy bloed is kosbaar. In 1 Petrus 1 vers 18 tot 19 staan daar, julle weet mos dat God betaal het om julle los te koop van die sinlose lewe wat julle van julle ouers oorgeerf het. En die losprys was nie dinge wat vergaan soos goud of silwer nie. Inteendeel, dit was die kosbare bloed van Christus, soos die van 'n lam wat vlekloos en sonder liggaamsgebrek is. Jesus se bloed is ewigdurend. Hebreërs 13 vers 20, onthou jy wat het ons gesê is die Bybel? His story. Hier sê ons dit, hier hoor ons dit, die Here sê self in Hebreërs 13 vers 20, mag die God wat vrede gee, wat Jesus ons Here uit die dood teruggebring het, Jesus wat deur die bloed van die ewige verbond, die herde van die kudde geword het, julle toerus met alles wat goed is, sodat julle kan toerus met alles wat goed is. Hoor hoekom? Sodat julle sy wil kan uitvoer. Nie jou wil nie, nie jou bankstate nie, sy wil kan uitvoer. Mag hy deur Jesus Christus se bemagtiging in ons tot stand bring wat God se hart sal bly maak. Aan hom kom die heerlikheid toe vir altyd en vir altyd. Amen. Die Here se bloed is kragtig. Openbaring 12 vers 11 sê, nou die verlossing en die krag en die koninklike heerskappy van ons God aangebreek, ook die mag, as ook die mag van sy Christus. Die woord Christus beteken gesalfde. Die oomblik wanneer jy Jesus Christus aanneem as jou saligmaker, verlosser, verander jou naam. Jy's nie meer net Louise nie, jy's Louise die gesalfde. En die Here sê, julle moet aan my gesalfde nie raak nie. Verstaan jy dat jy maar kan dapper wees wanneer die Heilige Gees jou bemagtig om 'n verskil te gaan maak in jou dorp en voor jou eie huis. Dat die Here jou bemagtig om 'n verskil te maak om die armoede mentaliteit in ons land te begin breek. Jesus se bloed is permanent. In Johannes 1 vers 7, die bloed van Jesus, sy seun, maak ons skoon van elke sonde. Elke sonde. Gaan terug, Psalm 139 vers 5. U sluit my in van alle kante, u gaan my vooruit, u beskerm my teen my eie verlede. Ek voel u hand op my skouer. Jy sal die Here se stem hoor, as hy vir jou sê, moenie hier gaan nie, gaan daar. Jy sal dit weet. Dis as gevolg van die bloed van Jesus, dat ons met vrymoedigheid na die kroonkamer van God kan draai. Dit is as gevolg van die bloed van Jesus, dat ons vergewe is. En dit is as gevolg van sy bloed, dat ons genesing ontvang.
Ek weet nie hoekom goeie mense doodgaan nie. Ek verstaan nie hoekom kinders sterf aan siektes nie. Ek weet net ons is hier op 'n verganklike aarde. En ek weet dat God in beheer is. Ek weet dit. Ek weet dit. Ek weet dit want my lewe getuig daarvan. As jy met my praat oor genesing, dan wil ek vir jou gesê, Sissa, vra die Here om jou hart teenoor grond en jou te ondersoek, dat hy jou van hart sal genees, want dit het ewigheidswaarde. Dis onverganklik. Dat die Here jou regtig van hart genees. Kom ons bid weer saam. Jesus, ons het waaragtig U reinigmaking nodig. Al wat ek vandag net kan sê is, thank you for the cross. Thank you for the cross. Thank you for the cross, my friend. Amen. Die laaste een. The book, the breath, the blood, the bride. So 'n hele paar jaar terug doen ek 'n toespraak in Secunda. Voor die tyd maak ek 'n vreeslike geraas, ons dans, dis musiek, dit gaan oop en toe, daai dakkie lig so. En toe ons klaar is en ek kom van die verhoog af, die vrou wat dit gereël het, se man het saam met Wayne gewerk. Toe kyk hy my so, toe sê hy vir my, is jy Wayne se vrou? Toe sê ek is, en ek's baie trots toe nou. Hy sê, Wayne Steele. Ek sê, ja, ek is Wayne Steele se vrou. Hy sê, hoe is jy Wayne se vrou? Wayne is dan slim. Ek het rarig 'n slim man, maar dis omdat hy met my getroud is. Nee, ek is soos Google, ek sê hom dinge. Hy weet nog nie, hy is in die moeilikheid nie, ek sê hom voor die tyd. Hy is eintlik nou 'n bietjie aan die verkeerde kant van hierdie gesprek. Maar weet julle wat? Dis ontsaglik belangrik dat die persoon wat langs jou sit, moet jy verstaan, is die bruid van God. Hoe praat jy oor die kerk? Die bruid van God is die kerk. Ons is die kerk. En die Here kom terug vir sy bruid. Hoe gaan ons haar aan hom voorstel? Praat ons met respek van haar? Rig ons haar op? Genees ons haar? Bemoedig ons haar? Help ons haar om 'n verhouding met die Here te bou? Of breek ons haar eerder net af? Christus het die kerk lief. En daai woord kerk moet jy vervang, die bruid lief. En hy kom haar haal. Maar hoe stel ons haar voor? Hoe lyk dit wanneer ons praat van die bruid van God? Elke persoon wat voor jou staan, is 'n manifestasie van God homself. Geen mens kan op 'n ander manier, geen mens word op 'n ander manier gemaak as deur die enigste lewende God nie. Ek het regtig die kerk lief, ek het die bruid lief. Jy wat hier sit is die bruid van God. En ek het jou lief, want God is jou hoof. Hy is jou baas. Niemand op hierdie aarde word aangestel as the moral police. Niemand word aangestel om die heeltyd vir ander te vertel hoe sleg jy is nie. Mense weet hoe sleg hulle is. Ons stel hulle goed is ons God. En dan rig ons hulle op sodat hulle taak kan gedoen wat hy hulle voorroep. Jesus staan in Kolossense 1 vers 18 is die hoof van die kerk, sy liggaam. In 1 Petrus staan nog geskryf, man, jy behoort nie aan jouself nie, jou liggaam behoort aan jou nie, vrou, jou liggaam behoort nie aan jou nie. Julle behoort aan mekaar. Jou liggaam behoort nie aan jou nie. Hierdie liggaam behoort nie aan ons nie. Dit behoort aan Christus. En ons het 'n verantwoordelikheid om hierdie bruid op te rig sodat hy kan kom haal. En hy wil niemand uitsluit nie. Ons het nodig om 'n gemeenskap te bou. Ons het nodig om God se familie te bou, mekaar op te rig. Het een keer wel tevrede 'n toespraak gedoen. Praat ek oor gemeenskapvorming, fellowship. Kom maar oom, Wayne was nog saam, kom maar oom na die tyd aan my toe. Hy sê my poppie. Jy weet van fellowship niks. Ek wip my uit my heupe uit vir daai oom. Ek het voorberei. Ek sê vir hom,
Oom, ek het darm 'n paar goedjies darm nagevors. Hy sê my skat, weet jy hoe lyk fellowship? Hy sê ek is gerehabiliteerde alkoholis. Elke Vrydag gaan sit ek in die kroeg. Ek is parmantig. Ek sê vir hom, oom nie dit so nie, oom tart oom self, hoor? Oom gaan weer in die strikkie trap. Hy sê nee my pop. Ek is gerehabiliteerde alkoholis en wat ek doen op 'n Vrydag, ek gaan sit daar omdat ek weet hoe dit lyk, dan hou ek hierdie mense dop. Dan vat ek my Coke en dan gaan sit ek langs daai ou, dan sê ek, voor jy nog 'n dop bestel, kom ons praat hieroor. Hy sê dis fellowship. Dis waar dit slordig is. Ek was een keer in my lewe by 'n begrafnis waar ek my oë so uit my kop uitgehuil het. Dis 'n man vir wie ek onsaglik lief was. En op sy begrafnis was prostituie, daar was pimps, daar was dwelmverslaafdes, daar was straatkinders, daar was ryk mense en daar was arm mense. En daai dag op daai man se begrafnis, toe het ek vir Wayne gebel, want Wayne was in Saudi toe hom daar bedood is. Toe sê ek weet hoe lyk die hemel. En is slordig. Maar mensig, dis mooi. Dis ons, is die liggaam van Christus. Hoe lyk sy bruid? Maak ons haar heel, of breek ons haar af? Raak betrokke in die gemeenskap. En daai wat jy altyd sê, ek is die laaste ou om te praat, ek het mos daai fout gemaak. Man, jy gaan met ondervinding. Ek het jare terug te vra Willem Norkema om kamp te bedien in Makarios en Komatipoort. Toe sê hy vir my, ek wil hê jy moet kom praat oor skinder. Toe sê ek, man, Willem, mens praat mens net oor dinge waarmee jy kan assosieer. Toe sê hy, ja, en jy kom praat oor skinder. En toe ek opdaag, toe kan ek ten minste begin en vir die vrouens sê, ek staan hier as iemand met geweldige baie ondervinding. Groot impak gehad. Jy moet begin, om te begin kyk, om te kan sê, wat is dit wat ek moet gaan doen? Werk om die kerk vooruit te gaan. Jakobus 5:16 sê, daarom moet julle sondes teenoor mekaar bely, vir mekaar bid, sodat julle gesond kan word. As groot bome in Amerika, the giant redwood trees, hulle wortelstelsels is baie vlak, maar hulle val nie om nie. Want hulle wortels is in mekaar ingegroei, hulle hou mekaar regop. Hulle kan enige storm deurstaan. Kan jy imagine as ons so begin word? Ek wil jou nooi, 3 goed. Let's be a humble church. To be humble is to receive praise, but hand it back to God untouched. Let's be a holy church. Let's be pure, no mixed motives, not contaminated by the world. En laat ons vrywillig gee. As jy jou 10de gee, sodat jy jou beursie kan volmaak, jy het die verkeerde redes. Die Here sê niks daarvan nie. Hy sê, julle moet julle 10 aan my troonkamer toe bring. Toets my daarin. Ek het die hemel vir julle sal oopmaak nie. Dit gaan oor die weduwee en die wees en mense wat tekort het. Dis waaroor jy 'n 10de by 'n kerk gee. Let's be a heroic church. Let's expect great things from God and attempt great things from God. Ek sluit af met Openbaring 19 vers 6 tot 8. Ek het iets gehoor soos die geluid van 'n baie groot skare. Soos die gedruis van baie waterstrome en soos die gerammel van swaar donderweer. Hulle het aanhou uitroep, Halleluja! Die Here heers as koning, as God, die Almagtige. Laat ons juig en jubel en aan hom eer betoon, want die tyd het aangebreek vir die bruilof van die Lam. En sy bruid het haarself daarop voorberei. Sy is toegelaat om fyn, helder, skoon linne aan te trek. Jy is geroep vir 'n tyd soos die, sodat ons saam kan staan om die mentaliteit van armoede in ons land te begin breek. Ek seën jou met die absolute waarheid en ek kan getuig daarvan dat jy 'n God aanbid wat meer in jou glo as wat jy ooit in hom kan glo. Ek seën jou met die absolute waarheid want my lewe getuig daarvan dat jy 'n God aanbid wat jou liewer het as wat jy hom ooit kan lief hê. Ek sê nou met die absolute waarheid, dat God jou meer vertrou, as wat jy hom ooit kan vertrou. Gaan maak 'n verskil.